Beleggers verkies multibatefondse omdat hierdie fondse dit moontlik maak om in een fonds diversifikasie oor verskeie bateklasse heen te verkry. Kundige fondsbestuurders bepaal die gepaste mengsel vir hierdie fondse, ooreenkomstig met hulle beleggingsmandaat. Verlede week het ons gepraat oor gebalanseerde fondse, wat ook 'n multibatefonds is. Hierdie week praat ons oor stabiele fondse, ook 'n multibatefonds, maar die aandeleblootstelling is gewoonlik laer. Ons praat met Paul Bosman, bestuurder van die PSG Stabiele Fonds. Hallo Paul, hoe lyk dinge daar? Nee, lekker Amelia. Paul, wat precies is 'n stabiele effekte trust fonds? Dit is 'n effekte trust wat toegelaat word om in al die bateklasse te belê. So dit sluit in maatskappye se skuldbriewe, aandele, kontantinstrumente en effekte. Van al daardie bateklasse is aandele die mees wisselvallig. En daarom word hierdie fonds spesifiek beperk tot 40% maksimum blootstelling aan aandele. En die eindresultaat is dan 'n minder wisselvallige tipe belegging en van daardie naam stabiele fonds. Hoe gaan julle te werk om beleggers se fondse te allokeer? Ja, dis 'n goeie vraag. Ek dink die beste antwoord is om te sê dat ons volg altyd 'n langer termyn benadering. Mense is baie keer moet mense besluit maak tussen 'n kort termyn winsgejag of eerder 'n lang termyn besluit spesifiek om lang termyn inflasie uit te presteer. So ons sal altyd geld so allokeer dat ons dink dat ons in die medium tot lang termyn inflasie gaan uitpresteer. En as 'n mens daai dissipline toepas, dan sal jy agterkom die besluit as jy 'n spesifieke besluit raamwerk waar volgens ons beleggers se geld allokeer. Besluit julle self watter persentasie in die verskillende bateklasse belê word en hoe presies werk die mandaat van 'n stabiele fonds? Ja, absoluut. Dit is integraal tot die hele besluitnemingsproses. Ons volg 'n benadering wat bekend staan as bottom-up. En al wat dit eintlik beteken is ons besluit nie vooraf wat se persentasie van die fonds ons in watter spesifieke bateklas gaan belê nie. Ons kyk eerder elke dag na al die moontlikhede en allokeer slegs kontant aan aantreklike langtermyn beleggings. So die eindresultaat is dat ons by sekere tye ons baie swaar in aandele belê ons en ander tye baie swaar byvoorbeeld in effekte. En dit sal alles 'n funksie wees van waar teen watter markprys verhandel daardie spesifieke instrumente op die stadium wanneer ons die geld allokeer. En dan is die bateallokasie eintlik maar net die eindresultaat van daardie voortdurende proses. Hoe kies julle aandele wat veiliger is, gegeewe julle 'n meer konservatiewe mandaat? Die kwaliteit van die maatskappy wat ons in belê is uiteindelik ons belangrikste risikobestuurmaatstaf. Die wisselvalligheid van instrumente waarin belê is baie keer meer 'n korttermyn effek, maar die winsgroei van die onderliggende maatskappy wat jy in belê, dit is op die einde wat bepaal die langtermyn prestasie van jou belegging, mits jy nie te veel betaal het vir daai maatskappy aanvanklik nie. Ons kyk baie spesifiek vir twee eienskappe in maatskappye om te definieer wat is 'n hoë kwaliteit maatskappy. Die een is, ons soek maatskappy met een of ander vorm van volhoubare kompeterende voordeel. Met ander woorde, iets wat maak dat hulle vraagprys van hulle produkte elke jaar ten minste met inflasie kan opsit. En op daai manier, as jy deeltyd jou vraagprys kan opsit en jy kan jou kostes bestuur, sal jy wins mettertyd opgaan. En ons hou van maatskappye wat meer stabiele tipe van wins genereer. Die tweede eienskap wat vir ons baie belangrik is die kwaliteit van die bestuurspan van die besigheid. Ons kyk veral na die geskiedenis van die spesifieke individue wat die besigheid bestuur of hulle by daai maatskappye of ander maatskappye is. Dit gaan vir ons oor die individue en baie belangrik is hoe word hulle geïnsentiviseer. Ons verkies dit wanneer die bestuur van 'n maatskappy aandele het in daardie maatskappy. Want dan is hulle insentief is dan in dieselfde boetjie as ons as minderheidsaandeelhouers. Dankie Paul.